Dit lyk bakgat, Poppy. Gee my net asseblief meer tyd volgende keer. Dis bietjie skeef daar aan die einde. Is perfek. Dis Helene Truter as Tannie Poppy in Vetkoekpaleis, een van haar vele rolle in meer as 25 jaar in die vermaaklikheidsbedryf en sekerlik die een waarvoor mense haar die beste onthou. Linnel loop 'n Kaapse draai Hermanus toe om Helene en haar en haar man Percy Pretorius se mooi goedwinkel Amulet te ontmoet. Hulle het dit 2 jaar terug as Helene se verjaarsdag geskenk gekoop. Vir die van julle wat nie weet nie, mens kan deesdae vir Tannie Poppy reg hier in Hermanus raakloop. Dis Helene. Baie dankie. Helene, as ek so kyk na al hierdie pragtige goedjies in die winkel, is dit maklik om te sien hoe jy jou hart hier verloor het. Nee, kyk, ek was hierdie winkel se grootste customer self gewees. En toe gesels ek eendag met die eienaar en ek sê, "Pa, weet jy, as jy dalk 'n ander tak wil oopmaak, ek sal vir jou bestuur." En sy sê toe vir my, "Maar die winkel is te koop." En toe sê ek, "Nou maar, jy het hom sopas verkoop." En my man was gelukkig saam met my gewees en ek sê vir hom, "Percy, ons koop die winkel." En hy sê toe, "Natuurlik, ja, ons koop die winkel." Maar is nou 4 jaar later en hier is ons nog steeds in hierdie absolute pragtige plek. Mense herken jou seker. Wat is van die reaksies wat jy kry? Ek het noudag 2 vrouens gaan nou staan hulle reg voor my en ek wag net dat hulle moet betaal. Nou praat hulle van my asof ek nie daar is nie. Dan sê sy, "Sien jy nou wie is dit?" Sy sê, "Nee, man, dit is nie sy nie. Sy is baie ouer as daai vrou." Weet so praat hulle dan asof jy glad nie daar is nie. Maar dan sal natuurlik ander mense wat winkel toe kom, wat hulle weet nou dis Tannie Poppy se winkel. En wat interessant is as mense omdat hulle jou herken, is dit asof hulle jou ken. So hulle vertel wonderlike stories vir my. Ek sê altyd vir die mense, jy weet, ek is nie meer Auntie Poppy nie, ek is nou Ouma Poppy. En Ouma Poppy sê, "Jy moet nou 'n bietjie van Percy se wortelkoek kom probeer." Waar is die koek? Dit is daar agter in die kombuis. Percy en Helene het in die laat 80's op die verhoog ontmoet en is nou al 22 jaar getroud. Hy is een van die teksredigeerders vir die Sepie Binnelanders en maak andersins leeritems en koek vir die winkel. Die befaamde wortelkoek. Nou maar spring weg. Geniet dit. Hulle bedien koffie en koek hier by die winkel. So jy kan self kom proe aan Percy se bakwerk. Percy, aangesien jou wortelkoek so lekker is, is dit reg as ek aanneem dat jou kos net so lekker is? Ja, ek moes leer. Ek moes leer. Helene is al ewig besig met 'n ding en sy hou nie van kook nie, so toe moes ek nou maar leer. Iemand moet vir ons sorg. Ek doen nie skottel goed nie, ek push personality. Sy stryk ook nie. Eintlik doen sy niks. So ons eet baie takeaways. Toe julle kunstenaar siele destyds ontmoet het, was dit liefde op eerste oogopslag? Nie van haar kant af nie. Soveel as van my kant af, nee. Nee, ek het haar gelike. Ek is smal oor haar. Ons het 'n play saam gedoen met die naam van Fetty Fetty. En ons het 'n liefdestoneel gehad en voor hierdie toneel het ek nooit eintlik vir Percy raak gesien. Hy was maar so half in die agtergrond. Toe hy my na die dag soen. Ek sê vir jou, girl, weet daai ding wat hulle sê, the earth moved. Ek was finished. Ag, liefie, aangesien ek mos nou nie skottel goed doen nie, sal jy dit hanteer en dan vat ek vir Linnel gou onrus toe. Dan sien ek jou later. Okay, bye. Okay, my lief. Ek sal probeer. Helene was nog regisseur by Binnelanders toe hulle op die ingewing van die oomblik besluit het om hul huis in Johannesburg te verkoop. Sy, Percy en hulle 16-jarige dogter Jana bly nou al 6 jaar op Onrusrivier. Hallo liefie. Ek gaan sommer by haar aansluit. Okay. Jana, hoe bly is ek dat ek bietjie met jou kan gesels nou? Hallo. Vertel my, met 2 sulke kreatiewe ouers, vind jy dat jy enig ook in hulle voetspore wil volg? Ja, definitief. Want toe ek klein was, ek het gedink dat ek 'n ballerina is. Maar later on, I thought that I was going to be a cowgirl, or I thought I was going to be a surgeon, even a teacher. Yeah, later on, I realized that I liked drawing, I liked painting, and then I realized that my parents are pretty awesome. So I'm definitely going to follow their steps. Jana is doofgebore, maar na 2 cochleaire implantings in graad 2 en in graad 7, praat sy normaal. Helene, julle dogter is pragtig. Ag, dankie Linda. Dankie. Sy het ons lewens so verander en so, jy weet, ek sal nooit vergeet nie die eerste keer, haar eerste woordjie wat sy gesê het was up. En ek as ek nou daaraan dink, dan wil ek sommer emosioneel raak. Want ander mense neem dit vanselfsprekend aan dat hulle kinders kan hoor en kan praat.
En ja, daai dag was like a miracle. Wat sy gesê het, up. So nou is ek, soos jy kan sien, glad in daai kwaai anti-poppy. Wat allemaal sê ek is nie. En ek kry nogal kritiek van mense wat sê, maar hoekom praat jou kind Engels? Dan, wat ek dan gewoonlik doen as Jana by my is, dan sê ek vir hulle, Jana, explain to the lady, why do you speak English? En dan sê sy vir hulle, ek is doofgebore, en hulle het gesê, ek gaan net een taal optel, miskien glad nie een taal optel nie. En toe het ek en Percy die besluit geneem, Engels. Het is een wonderlike story. In Johannesburg was Jana in een Engelse school, maar deesdae is sy by een dubbel medium een, waar sy kans kry om Afrikaans as 'n tweede taal te leer. Sy lekker werk, skat. Helene was al die jare medeskrywer vir Igoli en Generations en die onlangse reeks op SABC 2, Swartwater, is uit haar pen. Sy het ook rolle gehad in die flieks Klein Karoo en Pad na jou hart. Helene, ek dink is tyd dat ons 'n bietjie oor jou werk praat. Mm-hmm. In jou toneelspel vertolk jy gereeld die rol van 'n kwaai tannie. Sy sê jy het iets in gemeen met hierdie tipe karakter. Dit het eintlik begin by Vetkoekpaleis. Weet, Tannie Poppy was nogal 'n kwaai vrou gewees. So ek dink mense het my meer gesien in daai tipe rolle en ek geniet dit verskriklik, maar ek het 'n variasie van rolle al gespeel. En ek gee glad nie om die kwaai tannie te speel nie, alhoewel ek sê maar ek moet diep delf vir daai kwaaigheid in my, want ek moes eintlik 'n vreeslike sagmoedige mens. As mens in so'n pragtige plek woon, dink jy seker baie keer diep na oor jou bestaan. Hoe sê jy die lewe opsom in een sin? Die lewe is 'n avontuur. So wat sê jy? Sal ons gaan swem? Wie, ek onthou nou net. Ek doen nie koue water nie. Wat? Wat sy wel doen, doen sy totaal met oorgawe. Dankie vir die heerlike kuier, Helene.